My naam is Emden Colling. Ek is in graad 9 van Hoërskool Nico Malan. Voorsitter, staan u net soos 'n Ferreira met die voet in die stuurwiel, reg om te trek. Dames en here, emigrasie is nie 'n nuwe of unieke verskynsel nie, allermins net 'n Suid-Afrikaanse fenomeen. Volgens die New World Immigrations was die geraamde getal internasionale migrante reeds 258 miljoen en 3.4% van die wêreldbevolking bly buite die grense van die lande waarin hulle gebore is. Die rede om uit jou geboorteland te ontwortel is uiteenlopend. Die wêreld beweeg in en uit oor grense, almal op soek na helder liggies en klatergoud. Dames en here, die ou verstokte debat van bly of gly duur al vir jare voort. Soveel van my vriende bou al reeds ligkastele oor 'n lewe in die buiteland. Hulle is gereed om hul wortels oor te plant in 'n ander land. En hierdie ligkastele word ook gebou op helder liggies en klatergoud. Maar voorsitter, ek glo die groener gras in die buiteland is net 'n illusie. Ek gaan my standpunt aan julle bewys deur drie geldige argumente met ondersteunende bronne aan julle voor te lê. En glo vir my, na afloop van my beredeneerde toespraak sal julle nie dieselfde pad as die Ferreira stap nie. Voorsitter, ek het my navorsing gaan doen en besef dat die belofte van groot geld kom saam met groot uitgawes en jy as buitelander gaan aan die agterste speen moet stip en om jou wortels te lig is nie pynvry nie. Eerstens is daar 'n wortel voor jong mense se neuse gehou, 'n belofte van groot geld. Hierdie beloftes van in die buiteland lyk dalk belovend, maar voorsitter, dit is slegs 'n illusie. Wat uit die oog verloor word, is dat saam met die groot inkomste kom die groot lewenskoste. Die buiteland betaal goed, maar jy gaan jou hande diep in jou sakke moet steek om te kan oorleef. Kos is peperduur en om in 'n pandokkie op die 6de vloer sonder 'n huisbak te bly, kos 'n fortuin. Dan is daar geen Maria wat jou klere kan was en stryk nie. Nie eens te praat van vloere poets, klere was of kaste regpak nie. Nee, jy sal jou vingers stomp moet werk om kop bo water te hou. Daardie reuse salaris, of sal ek eerder sê daardie reuse wortel, verdwyn soos mis voor die son, nog voor jy kan sê mes. Die artikel 7 belangrike feite oor migrasie, 10 Julie 2022, ondersteun my argument. Alana Bailey, uitvoerende hoof van AfriForum, skryf in haar artikel dat die gras nie regtig so groen is aan die ander kant as wat dit lyk nie. Sy reken na 29 jaar se ervaring met emigrante, emigrante en remigrante. Dit is nou mense soos die Ferreras wat net hulle goed gevat en getrek het, net om na 'n paar jaar weer terug te trek. Wil dit vir haar blyk dat baie mense onder die vals indruk van maanskyn en rose emigreer. Dit is nou klatergoud waarna ek telkens verwys, dames en here. Jy dink alles is hanky-dory, maar jy het net na die blink randjie van die donker wolk gekyk. Haar mening is dat almal wat terugkeer 'n groot finansiële nouweg het. Dames en here, die besluit oor bly of gaan moes dit met 'n sakrekenaar in die hand, koelkop en deeglike navorsing gepaard gaan. Ek is dankbaar ek het wortel geskiet hier in die Gamtoesvallei, want ek het geen begeerte om my geld in die water te gooi deur oor die waters te trek nie. Ek trek veel eerder kaalvoet oor die Drakensberge. Buiten die feit dat jy jou sente twee keer sal moet omdraai, sal jy ook tweede in die ry moet staan wanneer dit by jou loopbaan kom. Wat my bring by my tweede argument. Wanneer jy voet aan die wal sit in 'n ander land, gaan jy tweede viool moet speel. Natuurlik sal die land vir sy eie burgers voorkeur gee. Buitelanders, dis nou ons indringers, ondervind werkeksperimente soos hindernisse, erkenning van kwalifikasie en mededinging met plaaslike werkers. My tannie het medies studeer. Sy het haar volle mediese graad voltooi en toe sy in Kanada arriveer, moes sy amper haar hele mediese graad oordoen net om as 'n huisdokter te praktiseer. Sy het gelukkig baie vinnig koue voete gekry en teruggekeer na die land van melk en honing. Nee wat, Ek kraai eerder koning op my eie mishoop hier in die Gamtoos-vallei, voordat ek in 'n ander land na 'n ander man se pype moet dans, net omdat ek 'n buitelander is. Dr. Peer van der Spuy, besigheidskonsultant en skrywer van die boek Besige Brein, is 'n perfekte voorbeeld van 'n aspirant emigrant. Dr. van der Spuy het al 'n Kaapse draai of twee in sy loopbaangeskiedenis gemaak. Hy was die eerste mediese dokter, toe skrywer en regisseur. Daarna het hy die besigheidswêreld betree. Hy glo geluk is soos 'n diamant. Jy moet dit net vind, maar jy moet altyd jou geluk eerste stel. Volgens hom hoef jy nie jou geluk in 'n ander land te gaan vind nie, want as jy hier gelukkig is op eie bodem, sal jy suksesvol wees. Ek is vas oortuig dat daar 'n verskil is tussen klatergoud en die diamant waarvan Dr. van der Spuy praat. Ek het nog nooit gehoor van diamante in die Gamtoos-vallei nie, maar soos my oupa altyd sê, wat jy dink, sal jy beklink. Laastens, besef jy nie hoe diep jy geanker is totdat jy wortel en al gelig word en oorgeplaas word in 'n ander land nie. Die sielkundige effek van die ontwortelingsproses is baie erg. Om in 'n nuwe gemeenskap in te skakel is 'n perd van 'n ander kleur, en om dit te doen sonder die ondersteuning van familie, vriende en ondersteuningsgroepe kan selfs lei tot geestesgesondheid. Jy kan selfs voel of jy nie in die land behoort nie, net omdat jy nie aanpas by jou grondgebied nie. Dames en here, ek bly veel eerder in die warm Afrika son voordat ek klatergoud en helder liggies najag. Mense trek oor en weer oor grense. Party emigreer en party verkies om terug te trek. 'n Gejaag na klatergoud op soek na iets wat baie meer belovend lyk as wat dit werklik is. So haal die voet uit die stiebeel. Pak jou tasse uit en skiet wortel in jou eie geboorteland, want ons almal weet dat die gras aan die ander kant van die waters is nie regtig so groen as wat dit lyk nie.